Goeiedag, dit is Annika de Beer en hierdie is jou midweek weervoorspelling met trots geborg deur Laeveld Agrichem. Daar is beslis 'n byt in die lug soos wat die seisoene begin verander en daar was selfs sneeu gewees op die hoogliggende dele van Lesotho Dinsdag. Ons verwag ook vir hierdie Paasvrydag dat dit bewolk en koel gaan wees in die ooste van Suid-Afrika, maar warm in die weste. Kom ons kyk net na hierdie. Jou lewe lank bestudeer jy die weer, die grond, mense en vooruitgang. Alles dui op een ding. Sonder mekaar kan ons nie. Woensdag verwag ons swaar reën langs die ooskus van Suid-Afrika en die aangrensende binneland. So alhoewel die reën kan voorkom al die pad van Port Alfred tot by die noordkus van KwaZulu-Natal, word meeste van die reën langs die KwaZulu-Natalse suidkus verwag en dan ook die Wilde Kus. Daar is ook 'n moontlikheid vir 'n paar reënbuie en enkele donderstorms wat op die Hoëveld kan voorkom. Daar waar ons die blou kleurskakering sien op hierdie kaart met enkele reënbuie ook in Limpopo. Donderdagoggend gaan dit dan meestal droog wees met gedeeltelik bewolkte toestande in die ooste van Suid-Afrika en 'n skraal kans vir nog 'n paar druppels reën wat langs die ooskus kan voorkom. Vir donderdagmiddag is dit sonnig en droog oor die sentrale en westelike deel van ons land met ligte reën wat steeds plek kan voorkom langs die kus van die Oos-Kaap en ook KwaZulu-Natal se kus, en dan sien ons enkele reënbuie wat kan voorkom in die Bosveld gedeelte van Limpopo en ook in die noordelike deel van die Mpumalanga Hoëveld. Daar is ook 'n kans vir verspreide donderbuie in die noorde en sentrale deel van Namibië vir donderdagmiddag. Donderdagnag en Vrydagoggend verwag ons dan dat dit bewolk gaan word in die ooste van Suid-Afrika. Dit gaan sommer 'n koel Paas Vrydagoggend wees vir Gauteng en die omliggende provinsies, en daardie middag sien ons dan ook 'n kans vir nog bewolkte weer vir die Hoëveld en ook vir sentraal Suid-Afrika met enkele reënbuie wat kan voorkom in dele van Noordwes en ook in die weste van Limpopo. Ligte reën is ook moontlik rondom Durban en langs die noordkus nou van KwaZulu-Natal, maar alhoewel dit koel en bewolk gaan wees in die ooste van Suid-Afrika, gaan dit sonnig en warm wees in die weste vir hierdie Paasvrydag. Kom ons kyk dan nou wat die temperature betref. Ons verwag dat dit taamlik koud gaan wees vir die volgende paar dae in die oggende. Ons begin Woensdagoggend met koue toestande op die Kaapse hoogliggende dele en andersins sal minimum temperature so rondom 13 grade Celsius wees. Vir Woensdagmiddag is dit nou matig oor die grootste deel van Suid-Afrika, maar dit is koud in die ooste van die Oos-Kaap en ook in KwaZulu-Natal waar ons die bewolkte toestande verwag. Donderdagoggend is dit nou ook koud oor sentraal Suid-Afrika met enkelsyfer minimum temperature vir Noordwes en die Vrystaat nou ook, en ook in die suide van Gauteng met 9 as 'n minimum in Johannesburg. Donderdagmiddag is dit steeds koel in die suidooste van ons land, daar rondom Umtata en ook Pietermaritzburg, maar ons sien dit is warmer na Gauteng se kant toe met maksimum temperature in die middel 20s. Vir Vrydagoggend sien ons weer eens 'n koue oggend op die Hoëveld met minimum temperature wat so rondom 7 grade Celsius gaan wees, en dan vir Paasvrydag sien ons 'n koue dag vir die ooste van Suid-Afrika met maksimum temperature so rondom 20, maar warm toestande in die weste met 'n lieflike 27 grade Celsius in die moederstad. 'n Matige noordwestewind gaan waai op die Hoëveld vir Woensdagmiddag en ook in dele van Noordwes met 'n fris tot sterk suidewind langs KwaZulu-Natal se kus en 'n fris suidoostewind in Kaapstad wat dan 'n lig tot matige wind gaan word vir Donderdag. Donderdag gaan daar ook 'n matige bries met tye wees in die Noord-Kaap, dele van die Vrystaat en die Wes-Kaap, en vir Vrydag sien ons nou 'n matige suidoostewind in die Laagveld, 'n matige noordewind oor sentraal Suid-Afrika met 'n fris tot sterk noordoostewind langs die kus van die Oos-Kaap. Die wind bly lig tot matig in Kaapstad. Dit is jou weervoorspelling vir die volgende paar dae. Wees veilig op die paaie hierdie lang naweek.